Hallo daar. Hierdie les gaan oor chemiese ewewig, hoofstuk 14, bladsy 175, chemical equilibrium. Nou, chemiese ewewig gebeur wanneer 'n reaksie vorentoe of agtertoe kan verloop. Sê nou byvoorbeeld jy het 'n ys in water. Die ys kan smelt, so dit verloop in een rigting, maar as jy dit koud genoeg maak, dan kan ys weer vorm. So dit is 'n voorbeeld van 'n omkeerbare reaksie. A reversible reaction is one which can proceed either way. It can go forward or backward, like ice melting in water. 'n Voorbeeld van een wat nie omkeerbaar is nie, as jy byvoorbeeld 'n stukkie papier verbrand. Dan gaan hy net in een rigting. Jy kan nie weer die papier hervorm as jy die gasse terugkry nie. So this is all about this example, this kind of example. In chemie is daar hier is 'n voorbeeld van so 'n reaksie. As waterstof met jodium reageer, jodium gas, dan vorm dit waterstofjodied. Maar dit is 'n ewewig. Die reaksie vorentoe verloop, maar die reaksie agtertoe verloop ook, en hulle verloop teen dieselfde tempo wanneer ewewig bereik word. Onthou dit moet in 'n geslote houer wees, anders gaan die reaksie net aanhou en is een rigting loop. Maar 'n geslote rigting houer gaan so iets gebeur. Hierdie is 'n eksotermiese reaksie, omdat delta A negatief is. Ons gaan terugkom daarna toe. Kyk net bietjie na, as ons dit bietjie op 'n ander manier voorstel. Die tempo van die voorwaartse reaksie begin vinnig, maar hy neem af na mate daai goed gevorm word. Hy neem af, en op 'n stadium begin die terugwaartse reaksie ook verloop. Hierdie terugwaartse reaksie begin met geen tempo nie, daar is mos nou nog niks. En daai tempo neem toe, totdat hy hy neem stadiger toe algaande, totdat hy ook teen 'n sekere tempo verloop. So hierdie is die tempo, this is the rate of the reaction, and this is time. The forward reaction rate decreases as more and more of that is formed and the opposing reaction starts occurring. The backward reaction starts at a slow rate because there's nothing in the beginning, but it increases until these reagents are formed, reactants are formed, and then it proceeds at that constant rate. En ons noem dit 'n dinamiese ewewig, dynamic. Hulle vra dit, wat is 'n dinamiese ewewig? Equilibrium. 'n Dinamiese ewewig. Dit beteken, die reaksies hou nie op nie. Hulle gaan aan. Die voorwaartse reaksie hou aan gebeur, maar die terugwaartse reaksie gebeur ook, maar hulle gebeur teen dieselfde tempo. Die definisie is daar so, die ewewig is dinamies. In die boek is dit op, hulle beskryf dit daar, by die tweede bullet point daar. Beide die voorwaartse en die terugwaartse reaksies vind nog plaas, maar geen verandering kan gesien word nie. So the reactions keep occurring, they don't stop once that is formed. It's a dynamic equilibrium. Daar's 'n paar goedjies wat 'n mens in ag moet neem. Hulle is ook daar in daai bullet points genoem. Dit moet in 'n geslote houer wees, anders bevoordeel dit een van die kante toe of terug of so iets. So this is in a closed container, that will happen. Soos ys wat verdamp, of water wat verdamp. Hy verdamp, die lug word al hoe versadiger, en algaande begin die goed weer kondenseer ook. If water evaporates in a closed container, the forward reaction starts fast, and water vapor is formed. But as the water vapor is formed, the backward reaction starts increasing. So dis ook so 'n voorbeeld hiervan. Dit is ook 'n dinamiese ewewig, maar dit moet in 'n geslote houer wees, anders gaan die water mos verdamp, en dan gaan die voorwaartse reaksie net aan mekaar plaasvind. Ek net sien of ek nog 'n punt gemis het daarso. Ja, die waarneembare
eienskappe van die konsentrasie, soos konsentrasie bly konstant. Goed, dit is wat dinamiese ewewig betref. Ons gaan nog so 'n bietjie verder. Ek wil net die volgende ding begin en dan gaan ons voorbeelde daarvan bespreek. Sien nou, ek het hierdie reaksie, H2 gas plus I2 gas vorm 2HI. By the way, kyk na die vorm van hierdie pyltjie. Dit is 'n voorwaartse en 'n terugwaartse reaksie wat gelyk plaasvind. Dis 'n belangrike ding. It is the arrow points both ways to indicate that the forward and the backward reaction happen at the same rate. Goed, as ons nou iets sou verander hierso, dan gaan die reaksie ook verander. Sê nou ek gooi nou 'n klomp H2 by, dan gaan die reaksie in een van die twee rigtings bevoordeel word. Sê nou ek maak die ding warm, onthou delta H, wat was hier so, delta H is iets soos minus 13 kilojoule per mol. Dit beteken dit is 'n eksotermiese reaksie, so as ek die ding gaan verhit of afkoel, gaan dit ook in 'n sekere rigting bevoordeel word. Nou daarvoor is daar 'n wet, en dit is daar onder aan die bladsy, Le Chatelier se beginsel, Le Chatelier, Frans sê Le Chatelier. Le Chatelier se beginsel, Le Chatelier's principle, it says, if a system is in equilibrium and you change something in that equilibrium, the position of equilibrium will change to work against that change, to oppose that change in equilibrium. As ek nou net 'n voorbeeld gee, as ek nou hierso gaan I2 bygooi, dan gaan die reaksie soontoe verloop om hierdie ekstra I2 op te gebruik. It's a magical thing that happens. The reaction changes in such a direction that this change that you introduce is opposed. If I remove this, for instance, the reaction, it's kind of magically, it sees that that is decreased. So the reaction works to increase again. So if I decrease, the reaction increases. If I increase something, the reaction goes that way, to decrease it. And we're going to show quite a few of that examples in the next short lesson. But as long as you understand in this first one what chemical dynamic equilibrium is, and then the Le Chatelier principle, you have to be able to write this principle, bietjie meer vlot as wat ek het nou gedoen het. Jy moet hom kan skryf in jou eie, nie jou eie woord nie, soos dit daar staan, maar dan moet jy dit interpreteer, en dit is waaroor die volgende les gaan. Ek wil iets by die vorige stukkie byvoeg. As ek so grafiek teken van die tempo teen tyd, dan het ons mos nou gesê die voorwaartse reaksie neem toe, of die voorwaartse reaksie neem af, want daar is van baie af van in die begin, en dan neem het af, en die terugwaartse ene neem toe. So hierdie is tempo, maar wat van die konsentrasies? Dit is nogal 'n interessante storie. What happens to the concentrations of the different entities that I put in? Kom ons maak hom hier so. In the beginning, we start off with a certain amount of, certain concentration of, let's say H2. That is the concentration of that. We start off with a certain concentration, a given one, of I2. Now, as the reaction proceeds, that concentration will decrease until it reaches equilibrium. This one will also decrease until it reaches equilibrium. The concentration of that one starts off at 0. So it will increase
until it reaches a certain value. They won't have the same concentrations, but they will all reach a stage where the concentration stays constant. Die voorwaartse en die terugwaartse reaksies vind nog plaas, maar jy kan sien hierdie ene, die konsentrasie H2 begin hoog, neem af en bly dan konstant. Die konsentrasie I2, kan mens dit mooi sien daarso. Die konsentrasie I2 begin ook hoog en bly dan konstant, maar die konsentrasie HI begin laag. It increases and stays constant. So they are not on the same line like that. So remember, there are two different graphs to draw. The one is the rate, where the forward, the backward rate will be the same. And the other is just to show the concentrations. And then in the next lesson, I will show you what happens to this graph if we change either one of these, the initial concentration of that, or at a certain stage. We could even at this stage add more H2 so that it increases, and then see how it affects the rest of the graph. Okay, that's a proper conclusion now.